Ons gaan vandag 'n raai-raai speletjie speel. Ek het 4 hoeke. 2 sye is ewe lank. 2 sye wat oor mekaar is, is ewe lank. Wat 'n vorm dink julle is ek? Owami. Ek is 'n reghoek. Nou wil ek hê 3 maatjies moet vorentoe kom en van my reghoeke kom teken. Jy hoef vir dieselfde grootte te wees nie, jy hoef vir dieselfde te lykie, jy moet jou eie reghoek teken. Ja, Risia kan kom, Luke kan kom en Karabo. Julle moet vir my 'n reghoek teken. Jou reghoek hoef nie soos jou maatjies in te lyk nie. Dankie. Karabo, is dit 'n reghoek? Nee, dit is nie 'n reghoek. So kan jy vir vrou dit nou 'n reghoek teken. So, hier het Karabo nou vir ons 'n reghoek geteken. Kan julle sien? Ja, en lyk hulle almal in dieselfde? Nee, ons gaan reghoeke kry wat ook gedraai is. Sien julle hiervoor? Kan almal dit sien? Ja, harsin is gedraai. So nou kan julle gaan sit, maatjies. So nou gaan julle vir my teken 'n reghoek met die lengte van 8 cm en die breedte van 5 cm. Kan julle dit doen? Ja. Ja, so ek begin te teken, Owami. En nou 'n reghoek. So twee sye wat oor mekaar is, is ewe lank. Mooi, Megan. Baie mooi, Owami. Mooi, Megan.